Ek is Estelle Matthee. Ek ken vir Ferdi en andere al van 'n paar jaar terug, toe hulle nog die voedselkoöperasie gedoen het en ons het hulle help stalletjie opsit en groente en vrugte gesmik. Maar ek is afgetree vandag, maar ek het nog tot onlangs toe die einde van Desember toe gewerk in 'n administratiewe hoedanigheid. So my besigheid se naam is Estelle Matthee, administratiewe assistent. So as enige iemand administratiewe hulp nodig het, ek is nog taamlik aanlyn ook nog deesdae besig met 'n besigheid van 'n aard in die kripto-industrie. En dis baie interessant, MetaMask gelink met my Gaia account en ja, ek is so 'n bietjie XRP en so as enigiemand belangstel om 'n bietjie meer te weet, ek dink dit gaan nogals 'n munt wees wat nogals opgaan danksy Donald Trump se aanvaarding van die kripto-industrie. En ja, en die regulasies daaromtrent 'n bietjie gaan ook seker maar positief beïnvloed. En dit is my storie en hierdie is Rita van Blerk wat nou gepraat het. Sy was bietjie sag, maar sy is Rita van Blerk en sy doen hierdie pragtige kunswerk en sy doen ook hierdie groot, dit is net 'n bietjie groot om te bring, maar ek is amper spyt as jy het nie. En van hierdie groot, jy weet, hierdie poppies wat so 'n bietjie uit verhouding is, vettetjie met klein koppietjie, sy het pragtig, sy doen dit. Baie mooi.